Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na 'n voorlesing van 40 dae van oorwinning. Vandag is dag 32. Ons trek by die 26ste Maart. Die tema van vandag is oorwinning oor sinloosheid. Psalm 119 vers 37. Bid die skrywer: Weerhou my van 'n nuttelose lewe. Laat my leef op die weg wat U aanwys. Min dinge is so dreinerend soos om passieloos deur die lewe te gaan. Daar is dae wanneer alles leeg voel. Viktor Frankl het geskryf: As jy weet waarom, sal jy weet hoe. 'n Betekenisvolle lewe lê nie in prestasie, besittings of erkenning nie. Jesus se pad na die kruis het oënskynlik sinneloos gelyk. En tog het dit God se diepste bedoeling ontvou. Wie God se wil volg, se lewe kan nooit werklik betekenisloos wees nie. Soms verstaan ons nie alles nie en voel ons onseker oor die hoe. Maar hou vas aan God se genade as jou waarom. En selfs in stilte en twyfel sal jy lewe deur hom vol betekenis wees. Daarom wil ek graag saam met jou bid. Here, soms voel ek leeg en moeg. Ek weet nie altyd waarom ek aanhou nie. Help my om U teenwoordigheid te sien in my gewone dae. U hande te voel wanneer alles vaag lyk. Hou my vas wanneer twyfel my hart oorval. Laat my nie dwaal op paaie met geen betekenis nie, maar lei my op paaie van gehoorsaamheid. Amen. Mag jy 'n mooi dag hê.